Ek groet jou in die naam van die Heilige Gees, die Gees van die waarheid, die Gees wat ons in die waarheid lei, en ons afhankelijkheid van hom ook vir hierdie eredienst. Genade vir jou, vrede vir jou. Ons het ons Pinksterlied en die gaan ons nou heerlik saam sing. Geest van God wat in my woon, breek die woord vir my. Geest van God wat in my woon, kom en heilig my. Troos my, sterk my, leer my. God, kom heilig my, breek die woord vir my. Gees van God wat levend maak, vul my meer en meer. Gees van God wat levend maak, vorm my tot u eer. Troos my, sterk my, leer my, lei my. Gees van God, vul my al meer, vorm my tot die eer. Van die storm sal ek op u bly vertrou. In die middel van die storm sal ek my oë op u hou. Spreek net een woord en die storm sal stil word. In die middel van die storm staan ek met hande omhoog. In die middel van die storm staan ek vas in geloof. Spreek net een woord en die storm sal stil word. Al slaan die golwe en die branders breek, al voer die wind en dreig die vrees. Gloe ek hier geen, gloe ek hier sien, in die middel van die storm. In die middel van die storm sal ek u getrouheid onthou. In die middel van die storm sal ek u almag aanskou. Want u is steeds goed en elke storm sal stil word. Skree die
hier in die storm. Ek sal bly glo, ek sal bly sing, net hier in die storm. Waar hy is, is daar ek, selfs hier in die storm. Ek sal bly glo, ek sal bly sing. Breek, al voer die wind en dreig die vrees. Gloe ek hier geer, gloe ek hier sier, en die mil van storre. Al skree die twyfel, is sy rechtig daar. Al val my hele lewe uit my. Jare gelede woon ek die 50ste verjaarsdag by van een vriend. En ek het een boek gelees wat vir myself baie beteken het rondom hierdie nuwe fase in my lewe. En met groot opgewondenheid draai ek het toe en ek gee dit vir hom. Jare gelede daarna, toe hoor ek dat hy nooit eers die persent oopgemaak het nie. Rede daarvoor is dit is, hy hou nie van lees nie, en het gesien, dit is een boek. Het voel vir my dat ons somtijds precies dieselfde maak met die geskenk of geskenke waarvan ons na die dag gepraat het. Die geskenke van die Heilige Gees wat Jesus met sy hemelvaart met ons gedeel het. Dat ons hierdie geskenke ontvang het, maar nog nie regtig oopgemaak het nie. En nou sê die Bybel vir ons, en het help ons nogal, dat hy eindelijk die geskenk ontvangers in drie deel. En ons gaan een bykie kyk wat sê die Bybel oor hulle. Hier in 1 Korintiërs 2 lees ek in vers 14. Die mens wat nie die gees van God het nie, aanvaar nie die dinge van die gees van God nie. Hoor jy duidelik? Hy aanvaar glad nie eers die geskenk nie. Die mens wat nie die gees van God het nie. En dan kom hy by die tweede ene. Die mens wat die gees van God het, kan die waarde van alle dinge beoordeel. So hy weet wat is die waarde van hierdie geskenk. En praat ons dus nou hier van hy wat die gees van God het en hy wat nie die gees van God het nie. Om dit beter te verstaan, gaan ek vir jou een skets gee en dan kan jy terwyl jy na die skets kyk, luister na dit wat ek vir jou probeer verduidelik. Want daaruit die skets is nooit volledig nie, maar het help daarom net om een paar van die feite en die moeilike begrippe vast te maak. Die Bybel sê dat elkeen van ons bestaan uit lichaam, siel en gees. Maar ek is ook een eenheid en daarom is die een blok dik omlyn. Maar binnen is daar die stippellyne om die drie te onderskei met die wete dat hulle mekaar beïnvloed. Interaksie is tussen almal. In die deel van my lichaam is daar my fysische behoeftes, soos kos, of drange, soos my seksualiteit. Dan is daar my siel, en daar vind jy my gedagtes, my emoties, my geheue. En het is hier waar die beheersentrum van my lichaam voorkom. Hier word besluite geneem. En daarom teken ons 'n troontjie hier. En dan is daar ook my gees. Wanneer ek my hemelse geskenk aanvaar het, kom ons noem dit bekering,
dan is dit waar God woon en word ek die tempel genoem van die Heilige Gees. Kom ons gebruik ons prentjie om eerst eens die mens te teken sonder die Gees van God. Dit beteken doodgewoon dat hy Christus as verlosser nie aangeneem het nie. So daarom teken ons die kruis buiten sy lewe. Hy weet nie wat is reg of verkeerd nie. En so is sy lewe dikwels een gemors. Daarom die skewe dakkie. Op sy troontjie sit sy eie ek in beheer. Kom ons noem het maar die onheilige drie-eenheid. I, me and myself. En sy toekoms die eeuwige verderf. Die prentjie van die een wat wel die Gees van God het, verskil omdat hy wel Christus as verlosser en koning aanvaar het. So hy het die geskenk dubbeld, het hy aanvaar. Hy het sy geskenk ontvang, hy het hom oopgemaak, en daarom teken ons een kruis in sy Gees, maar ook op die beheerscentrum. Daar sit Christus, en die eie ek, die is gehoorsaam, onder die troon. Ons gebruik ook die woord geesbeheerd, en ek wil hê dat jy dit moet onthou. Geesbeheerd beteken diezelfde as Jesus in beheer van my lewe. Tot hiertoe was het nou eintlik baie makkelijk. As ons praat van die een wat die Gees van God nie het nie, dan weet ons wie die persoon is. Hulle lewe praat daarvan. En ons kan somtijds sê, weet jy, hulle kom net in die kerk, wanneer daar wiele is. Dus of die preemse wiele, of dit is die trouwkarse wiele, of dit is die lijkswaase wiele. Iemand anders het op een dag gepraat van die gooimense. Hulle kom net daar as daar water, of confetti, of kleite gegooi word. Maar dat is duidelijk wie hulle is. Dit is ook baie duidelijk, wie is diegene wie sy lewe aan die Here behoort. Ook hulle lewens getuig daarvan. Maar nou sit ons met 'n probleem. Daar is mense wat sê dat hulle Jesus Christus aanvaar het. En ons twyfel nie daaroor nie. Maar wanneer ons na die lewens kyk, dan is die dakkie ook skeef. Net soos die persoon wat Jesus nie aanvaar het nie. En wie is hulle dan nou? Kom ek lees 'n bietjie verder. Paulus vertel vir ons van hulle, en die staan in 1 Korintiërs 3. Broers, broers, medegelowiges, ek kon nie met julle, medegelowiges, praat soos met mense wat hulle deur die Gees van God laat lei nie. Ek moes praat soos met wêreldse mense, soos met kindertjies in die geloof in Christus. Ek het julle met melk gevoed, nie met vaste kos nie, want julle kon dit nog nie verteer nie. En julle kan dit nou ook nog nie verteer nie, want julle is wêreldse mense. So hier is daar 'n derde groep, die wêreldse mense. En as ons nou die skets van hom sou maak, dan wil ek hê dat julle die volgende sou raak sien. 'N Christus is binne ja, maar hulle lewens lyk soos die mens sonder die Gees van God. Wat ons wel baie duidelik raak sien, hulle het die geskenk net halfpad oopgemaak. Ja, Christus as verlosser, maar nie Christus as die koning van hulle lewens nie. Weet julle, in van die vroegste tye af, is dit die mense wat die meeste probleme veroorsaak het, ook binne in die kerk. En dit is hoekom ons in Openbaring 3 lees, van dat daar mense is wat warm is, het die Gees van God, daar is mense wat koud is, het nie die Gees van God nie, en daar is die mense wat lauw is. En dit is die wêreldse mense. Hoekom veroorsaak hulle probleme? Want hulle kom en hulle sê, weet jy, ek is 'n Christen. En dan hoor ons hoe dat van buitenkant af gepraat word. Wat? Hierdie ouwe Christen, hy sit Sondag in die kerk in die voorste banke, maar jy moet sy lewe sien. Hy is in die straat as hy 'n engel, maar agter sy voordeur is hy 'n duiwel. En dan is daar hierdie ontsteltenis daaroor, en dan die verskriklike woorde. As dit is hoe 'n Christen lyk, wil ek nie 'n Christen wees nie. Hoor jy, hoekom die Here Jesus Christus dan gesê het, van die wat lauw is, ek gaan hulle uitspoeg, want hulle bring skade in sy kerk.
Nou is dit, dis baie, baie belangrik, dat ek en jy onszelf sal onderzoek. Wie is ek van hierdie drie personen? Ek moet het gereeld doen. Want vrienden, ek moet vandag vir julle sê, ek het ook al as 'n wêreldse predikant op die kansel gestaan. En dit is gewoonlik maar wanneer die kansel my na die Bybel toe dryf. Ek het 'n preek om te maak en ek is nie reg vir hom nie, maar ek moet het doen omdat het my werk is. En dan het ek beleef dat het geen effek het nie. Dat het nie mense se lewens raak nie. Dat ek sukkel, ek wil amper sê, om mense se aandag by my te kry. Want die Gees van God kan nie op daai oomblik deur my werk nie. Andrew Murray het meer as 100 jaar terug gesê, dat die gemeente se geloofs- en geestelike pijl kan nie styg bo kan die van hulle predikant nie. En daarom moet ek myself ondersoek. Ek dink dis ook nodig vir jou. Het jy al gedink hoe lyk die huwelik van twee wêreldse mense? Waar die eie ek op die troon sit in die geveg van wie gaan nou wen. Het julle al agtergekom dat daar mense is wat in die kerk goeie dinge doen, maar as jy hulle nie bedank nie, as jy hulle nie prys nie, sal hulle dit nooit weer doen nie. Ons kry ook die situasie dat mense sê ek wil my lewe verander en dan sit nou een van hierdie wêreldse mense. En ek wil hier met baie fyn nou luister. Goeie bedoelings maak nie van my 'n nuwe mens nie. Die eerste ding wat in my lewe moet plaasvind, is dat Jesus Christus op die troon van my lewe moet kom. Dat die krag van die Heilige Gees my daartoe sal help. Want as ek en jy het ons eie kragte uitdoen, beloof ek vir jou, gaan jy staan, gaan jy val. En gaan jy moedeloos word, en gaan jy sê, maar weet jy, Christendom het niks met my te doen nie. Ek vertrou dus dat het nou al vir jou stadig aan beginne sin maak, dat as ons vandag praat oor hierdie groot geskenk van die Heilige Gees, dat saam met die Heilige Gees kom Jesus Christus. Saam met Jesus Christus die werk van die Heilige Gees. En dat het is baie belangrik gewees in hierdie week, dat ons gaan onderskei en gaan leer. Wat wil ek sê? As jy iemand is wat nie die Gees van God het nie, dan weet jy dat het nodig gaan wees en dat jy dalk hulp het soek, maar dat jy sal kom by die plek en jy sê, ek gee my lewe vir die Here. Die Here in my lewe sal kom en beheer neem. Maar as jy 'n wêreldse mens is, dan is hier die reeks van die volgende dag of wat baie belangrik vir jou om na te luister. Want dit is wat ons môre dan gaan kyk. Hoe kry ek dit reg dat die Gees van God my vol maak, ook met die krag van die Here? Here, mag U as Gees van waarheid ons in die waarheid sal lei wat ons sal vry maak en wat ons vreugde sal gee in die volheid van behoort aan U. In Jesus' naam bid ons dit. Amen.